vir hulle. Nou, hoe kan die minister sê, as, sek nou net, as die mense hulle appeals instie, ek sê ek is 'n boutouner, nou, en ek stuur nou my appeal in, vir dat ek my license kan kry. As ek hier goed gekeer word, en ek verskaf vir 10 manne werk op my skyp, dan gaat daar mos 10 huislede mos so'n kos is. Hoekom ek, is mos hy 10 manne wat mos provide vir hulle families? En het gaat hier net 10 mense is, want elke visse man wat huis toe gaan, hy vat meer as 10 visse huis toe, so hy eet hier,